Almal van ons het dinge of issues. Maar die vraag is, wat doen jy met dit? Almal van ons dra van tyd tot tyd issues in ons lewens, maar die waarheid is, die oorsprong van alle issues is nie ons omstandighede nie, dit is ons harte. Ja, maar Vader se woord sê in Spreuke 4 vers 23, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorsprong van die lewe. So hoor gou-gou, ons gemoedstoestand en houding word nie bepaal deur wat met ons gebeur nie, maar deur wat binne in ons aangaan. En as ek en jy nie Abba Vader toelaat om met die dinge of issues in ons harte te werk nie, gaan ons nooit werklik vrede hê met waar ons is nie. So hoor mooi, wat in jou hart aangaan bepaal wie jy word. Dit was presies Abba Vader se doel met die kinders van Israel. Op pad na die beloofde land wou Abba Vader eers met die issues in hulle harte deel. Onthou, hulle was vir meer as 400 jaar in Egipte, 'n plek van slawerny, geweld en afgoderry. Egipte het aan hulle begin afsmeer, sonder dat hulle dit besef het. En net so moet ons ook vandag na ons eie lewens kyk en eerlik vra, het die wêreld nie ook aan ons begin afsmeer nie? Want sien, wat 'n paar jaar terug verkeerd was, voel nou normaal. Wat eers sonde was, word nou geregverdig. Dis nie bevryding nie. Dis nie bevryding nie, nee, dis Egipte vermom. Die kinders van Israel het issues gedra soos bitterheid. Hulle het wrok in hulle harte gehad, hopeloosheid, geweld, vrees en rebellie. En toe kom hulle by Mara, die plek waar die water bitter was. Nou Mara simboliseer die pyn, die seer en die teleurstellings van die verlede wat ons saam met ons dra. Interessant genoeg beteken Mara nie net bitterheid nie, maar ook rebelsheid. En dit wys juis dat rebellie wat hulle laat sterf het, hierdie rebellie is wat hulle laat sterf het in die woestyn. Maar kyk wat gebeur toe hulle gekonfronteer word met hulle rebellie en bitterheid. Moses roep Abba Vader aan en Abba Vader wys hom 'n stuk hout, wat as hy in die water gooi, as hy hierdie stuk hout in die water gooi, word die bitter water soet. En hierdie hout was profeties 'n heenwysing na die kruis van Jesus. Want sien, die prys wat betaal is op die kruis is die antwoord op bitterheid. Die kruis is die antwoord op jou seer. Jesaja 53 vers 5 sê, deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. So hoor gou-gou, ek het nodig om vandag vir jou te sê, as jy verder aan bitterheid vashou, as jy verder die gif van bitterheid drink, vergiftig jy jouself. Dis nie die vyand wat jou vernietig nie, dis jy wat kies om vas te hou aan bitterheid en rebellie. En vandag roep ons Vader jou om jou bitterheid neer te lê by die voet van die kruis, sodat hy die water van jou hart weer soet kan maak en uit jou binneste strome van lewende water kan laat vloei, soos hy sê in Johannes 7 vers 38. So die vraag is nie of jy seer het nie. Die vraag is nie meer wat met jou gebeur het nie. Die vraag is wat jy nou daarmee gaan doen. Gaan jy bly staan by die bitter water van Mara, of gaan jy jou knie buig by die voet van die kruis, waar bitterheid verander word in genesing en rebellie in oorgawe? As daar bitterheid, rebellie, teleurstelling of seer in jou hart is, moenie stil bly nie. Los 'n boodskap in die comments, ons sal graag vir jou ook wil bid. Jy sien, vandag is nie net 'n woord nie, dis 'n uitnodiging. Kies vandag Mara of die kruis.